Matteus 5 vers 16 sê, laat julle lig so voor mense skyn, dat hulle julle goeie werke sien, en glorie bring aan julle hemelse Vader. En sedert ons brand van 24 December, het mense hulle lig laat skyn, hulle goeie werke het hulle na vore gebring, en ons sê baie dankie aan ons hemelse Vader. Die goedheid en guns van mense is ongelooflik. Vanaf gebede tot geld, tussenin was het beddegoed, lakens, klerasie, kosgoedere. Ons bekers loop oor van dankbaarheid. En nou met die ramp in die Noordkaap, waar Noordkaap te huise ook getref is, was het ook weer ons beurt om welwillendheid aan daardie mense te betoon. En ons het dankie vir die Vader dat ons ook die geleentheid gekry het om weer aan hulle bystand te bied. Ons het dankie ook vir die Badisa programme wat in hierdie tyd vir ons die pad mee saamgeloop het, wat vir ons ondersteun het. Ook vir die bestuursprogram wat nou nog vir ons ondersteun. Efesiërs 2 vers 10 sê, want ons is Godse handewerk. Hy het ons in 'n eenheidsband met Christus Jesus so gemaak, dat ons die goeie werke wat hy vir ons bestem het, kan uitlewe. En elkeen van ons word geroep om die goeie werke wat Christus vir ons bestem het uit te lewe. So ek wil vir u aanmoedig om 'n medemens vir ander te wees. Dit is 'n opdrag van God af. En so bring ons glorie in hom. Baie baie dankie. Almal, thank you.